van die Here, prys sy wonderlike heilige naam. Ek lees vir u in Matteus hoofstuk 15. En ek gaan vir u lees vanaf vers 21 tot en met vers 28. En Jesus het daarvandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon vertrek. En 'n Kananeese vrou het van daardie gebied gekom en na hom geroep en gesê: Wees my barmhartig, Here, seun van Dawid, my dogter is erg van die duiwel besete. Maar hy het haar nie antwoord gegee nie. Toe kom sy disippels nader en vra hom en sê: Stuur haar weg, want sy roep agter ons aan. Maar hy met 'n hoofletter Jesus antwoord en sê: Ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Daarom kom sy en val voor hom neer en sê: Here, help my. Maar hy antwoord en sê: Dit is nie mooi om die brood van die kinders te neem en dit vir die hondjies te gooi nie. En sy sê: Ja, Here, maar die hondjies eet darm van die krummels wat van die tafel van hulle baase afval. Toe antwoord Jesus en sê vir haar: O vrou, groot is jou geloof. Laat dit vir jou wees soos jy wil hê. En haar dogtertjie het gesond geword van daardie uur af. Groot en almagtige God, U wat is en wat was en wat sal wees tot in alle ewigheid. U wat nog nooit verander het nie. Die Bybel verklaar dat U is die Alfa en die Omega. Die Bybel sê dat U is die begin en die einde. Die woord van die Here verklaar en die knegt Job getuig hierdie woorde. En hy sê die stem van God, hy bring die see in beroering. Die stem van die Here bring beweging. Die stem van die Here het Petrus en Jakobus en die disippels gewaar. By die spreuke van 'n woord het die storm stil geword. En ek besef die egtheid van die knegt Job toe hy hierdie woorde geuiter het. En hy sê dat die stem van die Here bring die see in beroering. Baie dankie Hemelvader dat U so groot en almagtige God is. Ek wil bid vir elke kerkgenootskap oor die lengte en die breedte van hierdie wêreld en van Suid-Afrika. Elkeen wat bely en erken dat Jesus die Christus is. Ek wil bid dat U vanmôre by die nagmaaltafel dat U self goddelik gaan openbaar. Dat die heerlikheid van God oor land en see sal triomfeer in kerke waar die brood van die Here herdenk sal word, sy dood en sy bloed. Prys sy wonderlike naam. Ek wil bid vanmôre, verberg my agter die kruis. Here, verberg my. Halleluja, maak my toe, Here. En dat die woorde wat ek spreek, net sal wees woorde van die Here. Ek bely vanmôre my afhanklikheid voor 'n groot en almagtige God. Ek bely vanmôre dat die woord van God is die lig op ons pad. Die woord van die Here is die waarheid en die waarheid maak mense vry. Baie dankie. Verheerlik U self vanmôre in en deur ons. Ons bid vir die musikante, bid vir elke faset van hierdie diens vanmôre. Ons bid dit, Vader, in die wonderlike naam van Jesus. En ons wil U al die lof, die eer en die aanbidding gee, want U is God. In Jesus naam. Amen. Was my hande nie omdat dit vuil is nie. Dat die versekering gee, ek het hulle vanmôre geskrob. Maar net dat U nou nie sal aanstoot neem as ek so 'n bietjie met my hand in die brood gaan grou nie. Halleluja. Ek wil die Here dank in hierdie besonderse môre dat ons 'n God aanbid. Ons is besig met 'n reeks dienste. Verlede week het ons die woord van die Here bedien Sondagmôre. En ons het gesê, Jesus het gesê, ek is die brood. Hy sê, wie na my toe kom, sal nooit honger hê nie. En wie na my toe kom, sal nooit dors hê in die lewe nie. Prys sy wonderlike naam. Vanmôre gaan julle hoor van die brood. Ai.
moeilik stukkie. Jy sal ongelukkig 'n bietjie moet wag. Prys die Here. Halleluja. Die Here is goed en hy gaan goed bly. Die Here is 'n werklikheid en hy gaan 'n werklikheid bly. Weet jy wat sê my Bybel? Hy sê God berei vir my 'n tafel teenoor my teestanders. Hy berei nie 'n tafel vir jou teestanders nie. Hy berei 'n tafel vir jou teenoor jou teestanders. Met ander woorde, jy sal eet en geniet. En hulle gaan kyk en wonder. Halleluja. Is die Here nie goed vanmôre nie? Ek dink vanmôre as 'n mens kyk, en jy kyk na die brood wat ek vir die vanmôre gewys het, dink ek is dit een van die mees diverse voedingsbronne wat daar seker in die lewe is. Hoeveel van u het al gehoor dat die man kom by die huis in en die vrou sê vir hom, daar's nie brood in die huis nie. Hoeveel maal hoor die vrou, daar is nie brood in die huis nie. Want weet jy, kind van God, as daar brood in die huis is, dan is daar kos op die tafel. Weet jy, daar is seker nie 'n meer diverse voedselbron as reeds net brood nie. Die Bybel praat van Genesis tot Openbaring, praat God se woord. As hy praat oor kos, dan praat hy van julle brood en julle water sal gewis wees. Met ander woorde, wat die Bybel bedoel, of jy nou vleis eet, of jy nou wat eet, of jy pudding of wat jy eet, die Bybel simboliseer kos wat jy eet as brood. Halleluja. En ek wil die Here dank vanmôre. Dis 'n diverse ding. Glorie toe, my kinders het in 'n tyd, toe my 2 dogters nog in die huis was, het hulle baie keer in die oggend dan het hulle wat jy call it, egg in 'n nest gemaak. Het julle egg in 'n nest geëet. Hulle vat 'n broodjie en dan toaster hom en dan in die middel sny hulle so 'n ronde stukkie uit. En dan bak hulle nou 'n lekker eier en sit hulle hom daar in die middel in. Dis 'n egg in 'n nest, prys die Here. Jy kan hom eet, dis lekker. Dis ietsie van alles, dis lekker. Ek het nog nie vanmôre ontbyt gehad nie. Maar ek wil julle honger maak vir brood vanmôre. Jy gaan vanmôre voel ek is lus vir brood. Prys die Here se lieflike naam. Dis 'n diverse voedsel, bron van voedsel. En die woord beskryf dit van begin tot einde. Praat hy oor brood as dit kom by eet. Weet jy dat hy so divers. Laat ek gou vir julle dit sê. As ek in 'n winkelkompleks inkom, 'n vreemde een, ek ken hom nie, gaan ek vir jou presies sê waar's die bakker in daai plek. Ek gaan jou presies sê waar's die koffieshop, want koffie se reuk is vir my een van die lekkerste reuke wat daar is. En as jy nou by Mug & Bean kom en jy drink daai koffie, weet jy as ek klaar is, as ek so spyt ek het dit gedrink, my mond is bitter. Maar daai reuk, as ek daar instap, ek loop agter die koffiereuk aan. My vrou is agter die ander, maar ek is agter daai reuk aan. En as ek by 'n plek kom waar vars brood gebak is, weet jy jou lippe, laat ek jy gou goeie raad gee. Vas julle nog? Weet julle wat beteken vas? Is om die kos van jou af weg te sit. Ek wil jou mooi vra, moet nooit gaan kos aankoop as jy besig is om te vas nie. Kan ek jy mooi vra, bly weg. Jy gaan jouself oorspandeer. Jy koop goed wat jy nie eintlik nodig het nie. Alles lyk vir jou lekker en jy wil alles hê en jy pak net in. Dis soos 'n kind wat vir die eerste keer, prys die Here, hy pak net in. My vrou sê vir my, "Waar is jou pad heen? Gaan jy weg? Gaan jy met vakansie dat jy al die goed inlaai?" Besef ek eers nou, ek was eintlik besig om te vas. Ek moes nie gewees het nie. Halleluja. Maar weet jy, ek wil terugkom na die brood toe. As jy so by die bakkery verbygaan en jy ruik daai vars brood. Weet jy, ek is nie baie lief vir brood nie. Ek kyk mooi na myself. Maar weet jy, dis vir my een van die lekkerste ding ons is 'n brood en 'n lekker toebroodjie. Nou om my klein seun is vanmôre hier. Ag hy was so trots vanmôre. Ek staan daar in die pastorie in die studeerkamer. Waar is hy? Hy sonnaarskool toe. En hy staan in die studeerkamer en ek is nou klaar aangetrek en hy's ook daar en hy wil ook nou kerk toe gaan. En hy vat my Bybel en sê, "Oupa, kan ek jou Bybel dra?" Toe vertel ek hom nou eers die verhaal in die Bybel. Ek sê vir hom, in jare terug het die groot soldate, die geseënde soldate, het wapendraers gehad. Hy sê, en wanneer jy gestap het na die gevegveld, het jou wapendraer voor jou uitgeloop met jou wapens. Halleluja. En op die regte tyd het hy die wapens aan jou oorgegee. Ek sê vir hom, weet jy, die Bybel is oupa se wapen. Weet jy, hy is vanmôre trots, hy loop amper so reg op, lyk of hy agteroor gaan val met die Bybel. As ek vassteek, dan steek hy ook vas. En toe op die platform, hy wil my Bybel daar gaan sit. Prys die Here, en dan is dit nie wonderlik nie. Halleluja! Maar vanmôre, ek het vir jou 'n woord van God. Halleluja, dis 'n paar dae, dis 'n paar weke van die Here met my worstel. Ek is bly om die Abraham, sê ek die naam reg,
weer vanmôre saam met ons te hê, prys die Here. Halleluja. Is die Here nie wonderlik nie? Eers het net my suster gekom, verlede week die broer, en daar's al twee, en hulle is weer al twee hier. Ek dank die Here daarvoor. Prys sy lieflike heilige naam. God is werk. Ek is bly om jou ook hier te sien. Ek het eendag vir jou ma gevra, waar is daai jong man wat saam met die bid hier was? En ek is bly toe kom hy bid hier. Ek is bly hy's ook hier. Ek is bly vir elkeen wat vanmôre hier is, want ek het vir jou 'n woord van God wat gewig dra. Halleluja. Weet jy hoe divers is brood? As jy nou Sondag baie brood het of Saterdag in die huis, dan vat my vrou die brood, dan maak sy tot broodpudding van dit. Het jy al broodpudding geëet? Kan jy sien hoe divers is brood? Jy kan dit eet vir ontbyt. Jy kan dit gebruik vir aandete. Jy kan dit in die middag eet. Jy kan alles. Prys die Here se naam. Nou Shanay, ek weet nie of sy beplan om eendag 'n man te vat nie, maar sy het nou met 'n ding daar aangekom wat die brood toast. Dis net brood en eiers en alles op. En dit word sommer so een dag getoast. Ek sê vir jou, dis omtrent wat ons sien in die pastorie. Dis brood en dis toast en dis al hierdie goed. Maar ek dank die Here, brood is 'n voedingswaarde. As jy brood in die huis het jy kos. As jy brood het jy niks meer nodig. Jy kan net 'n slukkie water daarby vat. Halleluja. Vanmôre sal jy vir my vra, prediker, wat is vanmôre die ding oor die brood? Halleluja. Ek wil die Here dank vir brood. Jy het nie geweet dat Jesus is die brood van die lewe. Verlede Sondag het ons gehoor by die oggenddiens en die Here het ons gesalf toe Jesus sê, ek is die brood van die ewige lewe. Hy sê, as jy na my toe kom, hy sê, sal jy nooit dors en nooit honger hê nie. Net om na Jesus toe te gaan, prys sy wonderlike heilige naam. Halleluja. Sê vir een langs jou, God is goed. Brood is lekker. Ek geniet brood. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Die woord van die Here praat. En hy sê dat terwyl Jesus op pad is, hy kom van 'n geseënde plek af, waar hy mense tereggewys het, waar hy gepraat het met mense. En terwyl Jesus op pad is na 'n sekere stad, kom daar 'n Kananeese vrou by hom, en sy hou aan, en sy roep, sy sê, Jesus, seun van Dawid, wees my genadig. Sy sê, my seun, my dogter, lê daar, sy's besete, sy's 'n dogter, besete van 'n duiwel wat in haar woed. Wow, glory to God. Weet julle kinders van die Here, hoe maklik wat mense stryd in die kerk. Terwyl ek vanmôre onder die stort staan, toe sê die Here vir my, ek het al baie vir pastore opdrag gegee, om vir jou iets te sê wat jy nie van hou nie, want God wil kyk wat is in jou. God wil kyk wat skuil in jou. God wil kyk hoe lig geraak jy is. Hy wil sien hoe jy optree. Prys die Here se naam. Weet jy toe koning Dawid in 'n sekere stadium loop, toe loop Samei aan die ander kant van die draad, seker een van sy aardsvyande. En die Bybel sê hy het geloop en stof opskop en hy het klippe gegooi en hy het Dawid gevloek. En terwyl sy manskappe kom, hulle sê, my Here die koning, hoor hierdie man vloek jou. Sê net ja, dan kap ek nou sy kop van sy lyf af. Wie's hy om die koning te wil vloek? Loop hy daar langs die draad en hy skop stof op en hy vloek die koning. Dat sy manskappe sê net die woord en ek kap nou sy kop af. Weet jy wat sê die man van God? Hy sê, miskien het God gesê, hy moet my vloek en nou wil jy sy kop afkap. Weet jy, miskien het Dawid agtergekom. God wil kyk wat is in sy hart. Halleluja, prys sy heilige naam. Weet jy dat God onttrek om van die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee die Here genade. Halleluja, aan die nederiges gee die Here genade. Sabaronda kushangela batabo. En weet jy wat gebeur? Halleluja, terwyl ek vanmôre so kyk na die geleesde gedeelte wat ek gelees het, en hier is daar die vrou. Halleluja, sy stap agter Jesus aan. Toe Jesus, die Bybel sê Jesus het haar nie geantwoord nie. Hy kyk nie eens vir haar nie. Sy's nie 'n Joodse vrou nie. Sy's 'n Kananeese vrou. Hy kyk nie eens vir haar nie. Hy kyk nie in haar rigting nie. Halleluja. Weet jy, maar sy kom agter by die disippels. En sy irriteer hulle. Sy skreeu, Jesus, wees my genadig. Jesus gee haar 'n koue skouer. Hy wil nie met haar praat nie. Hy wil nie na haar toe kyk nie, want hy's besig met 'n ander saak. En weet jy, kinders van die Here, terwyl ek so kyk na die verhaal, dat dit wat gebeur, weet jy dat tot die disippels het naderhand gevoel, ons kan dit nie meer vat nie. Die vrou irriteer ons. Sy
Sy loop agter ons en sy roep na Jesus. Sy roep oor 'n kind wat beseten is. Dat hulle kom by Jesus. Hulle sê vir hom, meester, bestraf hierdie vrou. Jag haar weg van ons af. Ons wil haar nie. Sy maak ons deurmekaar. Maar weet jy, sy sap agter hom aan, want weet jy wat? Haar verlange in haar hart, haar behoefte, haar sigting is groter as aardse vernederings. Haar verlange na God is groter as alles. Sy kan verneder word. Sy kan in die gesig gevat word. Maar daar in haar hart sien sy my dogtertjie wat duiwel beseet is. In haar lewe sien sy, ek het 'n dogtertjie wat moet regkom. Halleluja. Prys die Here se lieflike naam. Is hy nie wonderbaar nie? Ek wil die Here dank vir mense. Wat voel ek 'n honger en 'n dors in my hart na Jesus. Ek wil die Here dank vir manne en vroue wat besef ek kan nie sonder die Here nie. Ek kan nie sonder die Here nie. Ek het in die afgelope tyd, ek het Woensdag gesê, broers, dit is Dinsdag. Ek noem dit, ek weet nie hoekom die Here, ek moet dit nou vanmôre noem nie. Dinsdagmôre 4:00 ek het daar gebid. En net toe ek weer in die kamer inkom en ek gaan lê op die bed, sien ek hier kom 'n WhatsApp deur. En daar is 'n persoon, ek weet nie of dit 'n man of 'n vrou is nie, maar hulle begin my skel en beledig en sleg sê. In hierdie WhatsApp, hulle sê vir my, hy sê julle predikers, julle preek, julle ryk uit die mense se sak uit. Hy sê julle bedrieg mense. Jesus is 'n fobie, daar bestaan nie sulke goed nie. Hy sê julle gebruik Jesus as ou iets om mense te trek. Hy sê daardie goed is hopeloos, dis nonsens waarmee julle besig is. Hy sê julle gaan voor God staan en ek weet nie wat alles nie, maar hy trek te velde, maar hy lê die klem daarop. Daar is nie Jesus nie. Jesus is niks. Hy was net 'n gewone mens. Halleluja. En weet jy, pastoor Japie, toe ek daar klaar gelees het, toe dink ek, gaan ek ook nou gryp en klippe gooi? Gaan ek nou vir hom sê, jou godslonaar? Gaan ek nou vir hom dinge beledig? En terwyl ek weer my oë toemaak en ek begin so saggies te bid en ek sê, Here, gee U vir my raad. En weet U wat kom by my? Tydelik terwyl ek so bid, kom die woorde by my waar Jesus vir Saulus sê. Hy sê, Saul, waarom vervolg jy my? Saul, dis hard vir jou om teen die prikkels te skop. Saul, dis hard vir jou. Nou veg jy haal jou energie op my disippels uit. Jy neem hulle gevangenes, jy slaan hulle, jy skel hulle. Halleluja. Maar weet jy wat? Glory to God. En die Here bring daai skrif by my waar Paulus op die pad van Damaskus. Hy sê, Saul, waarom vervolg jy my? Saul, waarom haal jy jou frustrasies op my kinders uit? En ek weet wat sê die Here vir my. Ek kyk so deur. Ek het nie op daai oomblik woorde nie. Maar ek kyk so in my galery af. En ek kry 'n lied wat my daar in die hart lê. I know the master of the wind. I know the maker of the rain. He can calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. En weet jy, kinders van die Here, ek wil die Here dank, God is besig om in hierdie oomblik, dink ek, in daai persoon se hart te werk, want hy het 'n boodskap gekry. I know the master of the wind. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Baie mense sit by die huis. Ek is in die gesig gevat in die kerk. Iemand het my nie gegroet nie. Iemand het my beledig. Iemand, die pastoor pik op my. Hy doen hierdie dinge. Ek wil vir jou sê die volgende woorde wat ek nou vir jou gaan sê, sal jy sien wat is pik. Daardie vrou kom weer en sy's weer naby Jesus en Jesus draai om en hy kyk vir haar. Hy sê vir haar, vrou, ek is net gestuur na die verlore geslag van Israel. Halleluja, prys sy naam. Hy sê, ek kan nie die brood wat gegee is van die kinders, vir die honde gee nie. Hy noem haar net 'n hond. Halleluja, hoe kan ek die brood? Nou ek wil gou vir u verduidelik. Weet jy hoe werk daai skrif? In daardie stadium wat Jesus daardie woorde verkondig het, wat Jesus uit sy pad uit gegaan om die eregaste eers te bedien. Die eregaste was in daardie stadium die verlore stam van Israel, die verlore kinders van die Here. Dit is wat Jesus basies op gekonsentreer het. Ek lees daai skrif ook in die Engelse Bybel en in die ander vertalings en dit is vir my so mooi, dit is so pragtig. Jesus sê vir haar, hierdie brood. Hy sê vir haar, vrou, ek is gestuur, die brood uit die hemel uit, nie vir jou nie, jy's 'n heiden, jy's 'n hond. Ek is gestuur na die verlore gesag van Israel. Halleluja, weet jy vir my, kinders van die Here, kan ek net vir sê, wat sê die ander Bybelverse? Glory to God, die Here is groot en hy gaan groot bly. Halleluja, hoor wat sê die woord van die Here.
Hy sê in vers 24, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Markus 7 vers 27 sê, maar Jesus sê vir haar, laat eers die kinders versadig word, want dit is nie mooi om die brood van die kinders vir die hondjies te gooi nie. Met ander woorde, Israel was die geslag, hulle was die eregaste wat eerste moes deel kry aan Jesus se liggaam. Hulle was die eregaste, hulle moet eers bedien word en dan kon die ander nasies en volke bedien word. Is jy met my? Sien jy dit so? As jy dit nie so sien nie, gaan lees asseblief die Amplified Bible. Hy sal jou mooi vertel. Hy sê jy mag nie, hy sê die brood van die kinders van Israel vat en vir die hondjies gooi nie. Hy sê eintlik vir haar vrou, jy's 'n onbesnede vrou. Jy's soos 'n hondjie. Kan ek die brood, kan ek wat ek gebring het, vir die honde gee? Hy sê dat die kindertjies van Israel, dat hulle eerste eet en versadig word. Prys die Here se naam. Ek dink, weet jy wat het hierdie saak bespoedig? Weet jy wat het hierdie hoofmaal bespoedig? Toe Jesus sien dat die Jode wil nie kom nie. Dit wat hy aangebied het, die brood het hulle verwerp. Halleluja. En dit het Jesus seker agterna berou gekry. Halleluja. Maar weet jy wat vir my treffend is? Hy het gekom hoofsaaklik vir die verlore stam van Israel. Onthou die beloftes van Jesus se koms was nooit vir 'n heiden bedoel nie. Gaan lees in Jesaja, gaan lees in die boeke. Dit was bedoel vir Israel. Dit was bedoel vir die Jode. Hy sê vir die Here, ek sal die Messia stuur en hy sal die Jode kom red. Halleluja. Woo, glory to God. Dis waarom die profesie het nie gegaan vir die Filistyne nie, hy het nie gegaan vir hierdie nie, hy het gegaan vir die Joodse volk. Daarom sê Jesus by hierdie geval, ek kan nie die brood van die kindertjies van Israel vir julle gee in hierdie stadium nie. Laat hulle eers eet en laat hulle versadig word, dan sal jy jou beerd kry. Hy sê eintlik vir daai vrou, jy's voor op die wa, wag jou beerd af. Wag jou beerd af. Jy sal 'n kans kry, maar jy is nie nou die eregas wat ek mee besig is nie. Verstaan u die woord van die Here ook so? Dis God se woord. Gaan lees dit in die Amplified Bible. Gaan lees dit onder andere. Hy sê dit is bedoel vir Israel. Halleluja. Maar weet jy wat tref my? Ek wil God dank vir 'n vrou wat in haar hart 'n verlange het na iemand groter as 'n aardse profeet. Iemand wat in haar hart 'n verlange het na iemand wat groter is as 'n aardse dokter. Iemand wat in sy hart 'n verlang het na iemand groter as 'n mens op die aarde. Sy het 'n verlange na Jesus. Halleluja. Ek wil hê by hierdie nagmaaltafel, dit is nou nie deel van die preek nie, maar ek wil nooit weer hoor dat iemand kom by my en sê vir my, pastoor, daardie een het my sleg behandel nie. As iemand jou sleg behandel in die kerk, dan dink jy aan daardie vrou. Wat Jesus vra eintlik sê, jy's 'n hond. Halleluja. Ek kan nie die brood van die kindertjies vir die honde gee nie. Halleluja. Sien jy dit ook so? Hy sê eintlik jy's 'n hond. Prys die Here se naam. Hulle het geen gemeenskap gehad met ander nasies nie. Maar weet jy wat sê hy vrou? Sy sê vir my Heer. Sy sê, terwyl die kindertjies van Israel die brood mors op die tafel, val daar stukkies op die grond. En dan eet die hondjies van die kindertjies wat van die tafel afval. Sê, Here, ek verstaan. Here, ek verstaan vanmôre. Ek verstaan in hierdie stadium, is dit nog nie vir my nie, Here. Here, in hierdie stadium, ek sal my beerd afwag, maar Here, wat van die regte hondjies, wat hier by die tafel stertjies swaai, en jou krummeltjies optel, en daarvan lewe, Here, wat van die hondjies, Here, die Bybel, sny die hondjies ook maar in, prys die Here se naam, sy sê, Jesus, ek verstaan wat jy doen, ek sê dit in my woorde, dat jy dit beter kan verstaan, sy sê vir hom, Jesus, ek verstaan mooi, dat u het gekom vir die Jode, dis reg, Here, ek verstaan dit, ek eerbiedig dit, Here, maar wat van jou krummeltjies, wat van die tafel val, wat die honde kom optel, en wat die honde kom eet, prys God se naam, en weet jy, sy vat nie aanstoot nie, sy word nie kwaad nie, sy word nie opgetrek teen die Here nie, maar weet jy wat doen Jesus? Halleluja, weet jy wat sê Jesus? O vrou, groot is jou geloof, o vrou, groot is jou geloof. Laat dit vir jou wees, soos wat jy geglo het. En die Bybel sê, toe daar die vrou by haar huis kom, toe vind sy haar dogter gesond. Geen bose mag, geen bose duiwel,
toe vind sy haar dogter gesond. Barababatla batawarosa. Kushandala batili bebenda kusasa. Kan ons vanmôre die brood met 'n ou krummeltjie opweeg? As ek vanmôre vir u vra, wat gaan u kies? Gaan u die krummeltjie vat of gaan u die brood vat? Vanmôre. Halleluja. Brothers en sisters, weet julle wat? Die krummeltjie van die tafel het daardie vrou se dogter volmaak gesond gemaak. Die krummeltjie van die tafel het haar gesond gemaak. Toe sy by die huis kom, toe vind sy haar kind is gesond. Hoeveel te meer die hele brood. Vanmôre, ons het nie meer te doen met 'n krummel nie. Die tyd van die krummeltjies is verby. Jesus het vir die heidene ook gekom. Weet jy, vanmôre is ons hier in God se huis. Ek wil die Here dank. Ek is nie oneerbiedig met hierdie brood nie, maar ek wil God dank vanmôre. Ek ryk hom so en ek sê, Here, dis lekker. Glory to God. Kan jy die twee vergelyk? Die ou krummeltjie van die hondjies eet. Toe die vrou dit optel. Die Here het hom nie self aan hy vrou geopenbaar nie. Hy het hom nie self vir haar gegee nie. Hy sê vir hy vrou, in sonder woorde, vat maar die krummeltjies en eet. En toe sy die krummeltjie optel, toe is haar kind gesond by die huis. Halleluja, is dit nie God wat ons aanbid vanmôre? Ek wil die Here dank vir die krag en die heerlikheid van God. Halleluja, is hy nie wonderbaar nie? Hoeveel te meer, verlede week sê die woord van die Here, hierdie pragtige woorde. Hy sê, as jy na my toe kom, hy sê, jy hoef nie eens te eet nie. As jy na my toe kom, sal jy nooit weer honger kry nie. Jy sal nooit weer dors hê nie, want ek is die brood van die lewe. Ek is die brood. Jesus het dit vir u gegee. As ou krummeltjie, daai vrou se kind gesond maak, hoeveel te meer sal die hele brood nie oor dit hardloop nie. Hoor u wat sê God vanmôre vir u? Ek loop vir dae met hierdie boodskap en die Here sê vir my, die brood kan tog nie vergelyk word met jou krummeltjie nie. As jou krummeltjie dan vir die vrou gewerk het, hoeveel te meer die hele brood wat ons vandag het. Halleluja. Is die Here nie wonderbaar nie? Nanga sabaronda kusalababenda kusasa. Lukutasili babanda kushankela batabo. Ek is so bly Suster Amanda. Sy sê vir my, sy die wildtuin so geniet. Ek was jaloers op julle, hoor. Ek het gedink, hoekom nooi hulle my nie saam nie? Sit daar lekker in die wildtuin en stuur vir prentjies. Halleluja. Maar ons vergewe jou, geniet dit, hoor. Halleluja. Maar as ek volgende keer 'n kans kry, dan bid julle vir my ook dat die Here my sal seën. Halleluja. Ek het vrae gesê. Ek het aan nie ondermyn toe sy gaan bietjie weg nie. Ek het gesê my suster gaan geniet elke oomblik daarvan. En sy sê sy het dit geniet. Want die seën van die Here, dis dit wat ryk maak. Halleluja. Pastoor, waarmee is jy besig? Ek is besig met Jesus. Ek is besig met die nagmaal. Ek is besig met Jesus. Ek is die brood van die lewe. Vanmôre wil ek vir u vra. U kan vanmôre, ek gaan ook nie agter mense aanloop vanmôre nie. Ek gaan nie vanmôre agter julle aandraf. Ek gaan nie iemand smeek en sê, wil jy nie jou stukkie brood vat nie? Ek gaan jou nie smeek om so 'n slukkie te vat uit die kelkie nie. Ek gaan jou nie smeek vanmôre om so ietsie te vat nie. Maar vanmôre gaan ek die hele brood tot die kinders van die Here se beskikking stel. En wat ek wil hê, dat jy gaan vir jou breek en jy gaan vir jou eet en jy gaan geniet en jy gaan iets daarmee drink. Sy bloed, glory to God. Ek kan vanmôre afwyk. Daar's geen skrif wat vir my sê, hoe moet ek die nagmaal bedien nie? Hy sê ek moet die brood breek, peto. Hy sê ek moet die beker skink, peto. Verder doen ons dit soos wat die Here op ons hart lê. En ek sê vir my suster, pak vir ons 'n lekker brood. Hy het al, sussie, ek het dan nou al hap gevat, hierso, dit lyk of 'n muis. Dis nie 'n muis wat so eet nie, hierdie is 'n rot. Wat om hier? Halleluja. Dit lyk of 'n rot hom beet gehad het, maar jy het gesien ek het hom so gebreek en ek het hom so geëet. Dis die brood. Weet jy het probleme, jy het siekte, jy het kwale. Weet jy wat sê my Bybel? Hy sê wanneer julle saamkom, halleluja. Hy sê moet ek myself beoordeel. Ek het nou by die laaste vergadering het ek vir die mense gesê, ek wil vir jou sê, dit is nie Bybels om vir so 'n kindjie nagmaal te gee wat nie weet wat Jesus is nie. Die Bybel sê jy moet jouself beproef. Jy moet self kyk, ken jy Jesus? Besef jy, hierdie is nie 'n brood nie, dis Jesus se liggaam. Ek het vir die bestuursraad gesê, ek wil nie. Daar's kinders wat tot bekering kom, 12, 13, 14. Prys God, hulle het geen probleem dat ek kan dit gebruik. Maar weet jy sit 'n oordeel op 'n kind. As jy daai kind wat nagmaal brood eet en hy kind weet nie waarom dit gaan nie. Hy sê daarom is daar baie sieklikes onder julle. Hy sê ander het al ontslaap, ander het al afgesterwe omdat hulle die liggaam van Christus nie erken nie.
Wanneer erken 'n mens die liggaam van Christus? As jy waarlik tot redding gekom het, as jy waarlik tot bekering gekom het, dan besef jy, wat is die waarde van Jesus se liggaam. Vanmôre, ek kan probleme hê. Ek gaan nie vir jou vanmôre vra, wat is jou probleem nie. Jy kan werkloos wees, jy kan in 'n toestand wees. Dit maak nie saak wat is jou krankheid nie. Vanmôre sê ek vir jou, God is die groot geneeser. Hy sê 'n krummeltjie van sy liggaam. En die duiwel laat vlug. Wat sal die hele brood vanmôre nie doen nie? Halleluja. Prys die Here. Die hele brood, Jesus Christus. Prys sy wonderlike naam. Hy is 'n werklikheid. Ek kan vra, ek wonder as iemand net op die klavier, net die klavier vir ons so saggies bietjie speel. Net nou liedjie, tot eer van die Here. En vanmôre, voor ek na die tafel toe gaan, wil ek vir jou sê, moontlik het jy vanmôre in die verlede tevrede gewees met jou krummeltjies wat in die tafel afval. Weet jy, dis die einde hoor. Die Israeliete het Jesus daar verwerp en die wat hom aanvaar het is klaar. Jesus is klaar met hulle. Hulle is nie meer die eregaste nie. Weet jy wie's nou die eregaste? Ons wat hom aanvaar het. Weet jy wie's nou die eregaste? Ons is nou die eregaste. Ons is nou hulle. Prys die Here se naam. Ons is in die nuwe dispensasie. Ons is in die tyd van die Here. Stabatili parondi kushangela. Ek gewaar, die Here is hier vanmôre. Hy wil homself openbaar. Hy wil vir jou wys, ek is groter as daar jou stukkie brood wat jy eet. Ek is groter as jou gedagtes. Ek is groter as jou menswees. Jy kan hom nie in 'n hoortjie sit nie. Is daar vanmôre iemand wat voel, Here, I need thee, my Lord. Ek was in die verlede tevrede. Ek het nooit gegroei in die gees soos ek moes nie. Ek het gestruikel en geval van die môre tot die aand. Is dit nie dat jy 'n krummeltjie in die hande gekry het iewers? Vanmôre wil God vir jou by sy tafel die hele brood gee. Wil die vrymoedigheid neem. Dank die Here vir hand. Is daar nog hande wat opgaan vanmôre? Wat vanmôre ek dank die Here, hy gaan baie hande vanmôre op. Mense wat voel, Here, ek is moeg van jou krummeltjie. Ek is moeg. Ek is nie 'n Kanadese vrou nie. Ek is nie meer 'n heiden nie. Die Here het ons gered en vanmôre wil hy vir jou sê. En as jy vanmôre in geloof vir jou 'n stuk brood gaan afbreek, al staan jy hier voor en jy sukkel om dit af te suk, is daar borrels met water, wil ek vir julle vanmôre sê, dan wil ek jy moet jou tyd vat, maar jy moet in 'n gewyde oomblik, wanneer ons die tafel van God herdenk, wil ek jy dat jy moet hier voorkom staan, en jy moet vir jouself 'n stukkie afbreek, jy moet dit geniet, glory to God, jy kan vat uit die kelkie as jy klaar is, jy kan jouself help, ek wil niemand bid nie, ek wil geen bestuursraadlid hê, wat hier voorkom staan nie, ek wil geen pastoor hê, wat hier voor moet staan nie, maar ek wil sê, die Here is hier, weet jy wat sê die Here vanmôre? Hy sê ek wil jou gee, alles wat jy nooit in jou lewe gehad het nie, maar weet jy wat? Die Here staan met dit op sy hande. En hy sê, come and fetch. Hy sê, wat na my toe kom, sal nooit weer honger en dors kry nie, want hy sal vir julle gee. Weet jy, daar's mense wat verlang. Hulle sê, Here, ek pastoor, ek sukkel al vir jare. Ek kry nie die doping van die Heilige Gees nie. Mense wat vir my sê, vir jare, ek kan nie by dit uitkom nie. Ek wil vir jou sê, is dit nie moontlik dat jy tevrede was met jou stukkie krummeltjies wat bestem is vir die hondjies nie. En jy was daarmee tevrede. Vanmôre wil God vir jou sê, deur sy diensknegt vanmôre, die hele brood is tot julle beskikking. Jesus sê, ek is die brood van die lewe. Jy sal nooit dors hê nie. Jy sal nooit meer honger hê nie. Jy sal in voorspoed lewe. Weet jy dat die Here maak nog gesond? Die Here openbaar hom. Ek gaan nie vanmôre uitnodiging hou en sê julle wat siek is nie. As jy 'n probleem het, jy's werkloos. Sê vanmôre, as jy 'n probleem het, jou kinders is werkloos, jou kinders is ongered, as jy daai volle brood vat en jy vat vir jouself, dan sê jy, Here, ek eet dit vanmôre. Die hele brood. Sien my kind raak. Sien my omstandighede. Here, sien my kwelling. Sien my probleem, o God. Sien dit wat ek onder gebuk gaan. God gaan dit vir julle oplos. Ek weet nie van julle nie, maar ek gewaar vanmôre, die salwing van die Here is hier in ons kerk. Prys sy lieflike naam. Die salwing van die Here is hier. Die wyntjie van die Here is hier. Hy wil ons versterk. En kom ek sê vir u, dit was geen geit. Dit was geen ietsie wat het op my kop gespring het nie. Vanmôre toe ek klaar afgesonder het, al die skrifte is reg. Toe gaan sit ek so by my tafel. En ek hoor God sê vir my, maar die vanmôre sing eers nie. Maar die vanmôre open met gebed nie. Bedien my woord. Here, ek dit vanmôre het ek gedoen, want God het 'n doel
God het 'n plan. Vanmôre gaan die Here mense se oë, hy gaan mense se harte oopmaak. Hy gaan mense aanraak. Mense gaan na hierdie dag, die 4de Augustus 2019, gaan mense getuig en hulle gaan sê, daardie môre het God vir my iets gedoen. Ek glo dit nie. Ek glo dit vir geen oomblik nie. Ek weet dat julle is vanmôre hier met 'n doel. Ek het julle nie genooi nie. Julle het self gekom. Vanmôre weet ek dat julle is hier, omdat God wil hê julle moet hier wees. En julle is hier, want die Here wil hê julle moet iets in die hande kry wat julle nooit in julle lewe. As julle Jesus het, het julle alles. As jy Jesus het, het jy alles. My suster, ek sê vanmôre vir jou die Gees van die Here. God sê vanmôre vir jou, as jy waarlik voor hom buig, en die Here sê jy laat toe dat die wind van die Here oor jou waai, sê die Here gaan uit oorde wat jy dit nie verwag nie, gaan mense by jou deur kom aanklop vir hulp en vir brood en vir genade, sê die Here vanmôre vir jou. Mense wat in die verlede, sê die Here vir jou vanmôre. Hou goeie moed. God steek sy scepter vanmôre nou, dit is 'n doel van die Here dat jy vanmôre hier is. Halleluja. Dat jy kan hoor wat sê die Here. My broer, ek is so bly jy's hier vanmôre. Halleluja. Baie jare gehoor en gesien in hierdie week wat verby is, lekker saam met hom gestap deur die kerk. Ek is bly jy's hier. Ek is bly jy's hier. Want weet jy vanmôre, miskien het jy hom al in die hande gekry in die verlede, maar vanmôre wil die Here dan opnuut weer aan jou bevestig. Ek is die brood van die ewige lewe. Halleluja. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik nie? Wil u nie vanmôre op julle voete staan nie? Ek gaan nie vra die wat vanmôre hulle hande opgesteek het kom vorentoe nie. Ek gaan nie vanmôre vra, ek gaan nie smeek, ek gaan nie soebat. Maar vanmôre wil ek vir u sê, terwyl die klavier net so 'n oombliekie speel, sy gaan nou vra self kom help. Ag Elyn, kom ek gee vir jou eerste. Breek vir jou daar af. Wat 'n groot stuk, maar moenie skaam wees nie, ek gaan nie vir jou kyk nie, ek gaan my oor toe maak. Halleluja. Weet jy, kan ek gou vir iets sê? Ek kom eendag in 'n dokter se spreekkamer. Ek sê vir julle, dokters is net mense soos ons, hoor. Professore is dokters is mense soos ons. As hulle nie eet nie, hulle was nie, gaan ryk hulle. As hulle nie eet nie, gaan hulle honger word. Ons sit eendag in die spreekkamer, ek en my vrou. Ek wil net gou vir dit sê, ek noem dit nou te aan, toe my suster sê, sy moet net 'n klein stukkie vat nie. Ons sit in die spreekkamer, en hier kom die dokter se vrou in, maar 'n lang dokter. Hier kom sy vrou in die spreekkamer, en sy bring vir hom ontbyt. Toeretjies. En hy's daar agter, en daar waar ons sit, die wagkamer, kan ek so skuins op die deur sien, en die deur is nou van daai kant af, en sy lesenaar kan ek hom nou sien, maar hy weet nie, ek kan hom sien nie. En hy sit daar, en hy eet sy broodjie, die eerste een eet hy mooi, soos 'n beskaafde dokter. Maar weet jy, ek weet of die tyd hom ingehaal het nie. Die volgende oomblik, toe sit hy daai laaste deel van die toebroodjie in sy mond, en hy vat hom hierdie manier. Ek sê vir my vrou, kyk daar, is die dokter, hulle eet ook brood so, as hulle honger is. Prys die Here. As jy honger is, en jy voel hy kan nie vinnig afgaan nie, dan druk jy hom sommer met die vinger af. Die dokter doen dit, dan kan ek dit ook doen. Die professor druk dit in met die vinger, dan kan ek dit ook doen. Halleluja. Hy het gedink niemand sien hom nie, maar ek het hom gesien. Vanmôre, pastoor Jaapie en suster Ansie kom. Halleluja, my vrou kom. Ek wil die brood hier sit. Terwyl die musiek saggies speel, wil ek vir die vrou kom vorentoe. Moenie haastig wees vanmôre nie. Vat die brood, breek hom. Breek vir jou 'n stuk af. Geniet hom. Sê Here, ek is moeg vir krulletjies. Ek soek die volheid van die Here. I need more about Jesus. Kom vanmôre vorentoe. Ek gaan u nie nooi, ek gaan u nie mooi vra nie. Ek gaan u nie smeek en soebat nie. Ek gaan vir u vra. Kom vanmôre vorentoe. Kom jy help jou pastoor Jaapie, suster Ansie. Ek is die brood van die ewige lewe. Ek kan nou vanmôre vir my sê, pastoor, waarvoor bid jy nie om die tafel nie? God het vir my gesê, ek moet eers open met gebed, ek moet die seën van die Here bid. En vanmôre wil ek die Here dank. Vergeet nou of ek gebid het oor die tafel of nie. Maar wat die belangrikste is vanmôre, is nie of ons koortjies gesing het nie. Die belangrikste is nie of ons 'n gebed gebid. Die belangrikste is nie of jy laasdag gebid het nie. Die belangrikste is vanmôre, die brood, kom. Kom na my toe. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek gaan julle rus gee. Neem vrymoedigheid. Kom. Die brood is lekker, ek het net nou al geproe. Ek het net nou al 'n smaakie gehad. Halleluja. Kasaba paro shale bebele takai. Tabanda kushale bebele takusasa, dankie Jesus.
Dankie Here, dankie Jesus. Dankie Here vir die volle brood. Dankie Here vir die volle brood. Dankie Here Jesus.